Welkom. Jy luister na Kort en Krachtig met Fanny Meiburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Rondom ons thema van gebed wil ek vanmorgen met jou gesels oor die ouderlingsgebed. En dit is nie een specifieke gebed nie, maar hierso volg een verhaal. Daar word vertel van een sekere prediker wie sy boodskappe baie mense tot bekering gebring het en ons kan hom dan kategoriseer as een suksesvolle prediker. Maar hy het eendag een openbaring uit die hemel ontvang dat nie een van die bekerings toegeskryf kan word aan sy talent of preekstyl nie, maar eerder aan die gebede van een ongeskoolde ouderling wat by die trappe naaste aan sy preekstoel gesit het. Weet Jakobus 5 vers 16 sê dat die gebed van die regverdige dra groot krag en dan praat Jakobus en hy verwys na Elia wat gebid het en dat die krag van Elia se gebed geweldig was, maar dat Elia se krag met ander woorde nie gelê het in sy eie charme of in sy eie menslike krag of in sy geleerdheid of in die tegniek wat hy gebruik het nie, maar dat die krag in die gebed gelê het. En dan vra ek vandag en dan roep ek in my geesmens ook uit en ek sê hoe nodig ons nie bidders nie. Ek het so 'n tyd gelede het ek 'n gebed gehad en een van die predikante, die predikant onder wie ek tot bekering gekom het, sy vrou is al 'n ou dame en vir wie ek baie respek het en in hierdie droom wat ek het sê ek vir haar, ek sou so graag wou gehad het, jy moes nader gewees het want ek wil so graag hê, jy moet as bidder optree. Hoe nodig het ons nie bidders vandag in ons lewens, in ons huisgesinne en in ons kerke nie. Ons het biddende ouers nodig. Ons het biddende predikante nodig. Ons het biddende ouderlinge en diakens nodig. Jy weet, ons het in ons kerke en in die tyd waarin ons lewe vandag het ons nie nodig vir meer kennis en geleerdheid nie, maar ons het nodig vir meer bidders, want Jakobus sê dat die gebed van die regverdige dra die krag. Dit is nie in die kennis in ons vergaderings wat die deurslag gaan bring en wat die geestelike deurslag gaan bring nie, maar dit is die gebed van die regverdige wat die deurslag gaan bring. Die krag van die kerk lê nie in geboue en in planne en in raadgewers nie, maar ek glo die krag van die kerk lê in 'n biddende ouderling. Jy weet, gebed berei harte voor vir die woord om inslag te vind. Jy weet, 'n boodskap roep tot die mens tot gehoorsaamheid. Maar gebed roep tot God in voorbede vir 'n siel. Jy weet, God berei 'n hart voor. Heilige Gees sê die woord van die Here bring tog oortuiging. Oortuiging van sonde, geregtigheid en van oordeel. Jy weet, 'n preek pleit by die mens terwyl die gebed by God pleit. Die boodskap tree op. Die boodskap is 'n optrede. Die boodskap is 'n aksie, maar gebed is 'n intrede. Die preek klop aan die hartse deur, maar gebed is dit wat die deur gaan oopmaak. Die preek trek die wapenrusting aan, maar gebed dien die slag toe. Hoe het ons nie nodig om te bid in die tyd waarin ons lewe nie? 'N kragtelose geestelike lewe word toegeskryf aan 'n biddelose lewe. 'N kragtelose boodskap, 'n kragtelose preek word toegeskryf aan 'n biddelose leefstyl. Hoe het ons nie nodig om te bid nie? Kind van die Here, ek wil jou vandag bemoedig en vir jou sê, kyk na jou kinders, kyk na jou man en jou vrou, kyk na jou omgewing rondom jou. Kom ons kyk in ons gemeentes, as jy die taak het van ouderling of diaken of predikant, dan roep ek jou op vanmôre tot gebed. Gebed vir jou predikant, gebed vir jou predikantsgesin, gebed vir die boodskap wat uitgedra moet word, dat daar krag in die boodskap sal wees, dat daar oortuigingskrag in die boodskap sal wees, want dis God
wat toch die verandering in een mens hart brengt. Die boodskap is net van een boodskapper, maar God brengt toch die verandering. Kom ons bid voor ons kinders, want dit is waar die kracht van verandering lee. Dit is waar God, als ik dit in aanhalingstekens kan sê, dit is waar door God geactiveerd wordt, oor ons huisgesinne, oor ons huwelike, oor ons land Suid-Afrika, oor die wereld, binnen in ons kerke en in die harte van die sondaar. Dit is gebed wat die verandering brengt. Mag die Heere jou sien in jou gebedstijd en ik roep jou vanmorgen op, kom ons word bidders, want kracht, sê Jacobus, lee in die gebed van die rechtvaardige. Sien en vrede vir jou.